Sluit aan by Sink Stories op ons webtuiste en kry die nuutste stories en toegang tot ons hele versameling. Maar vir nou, geniet hierdie storie. Stories. Jy luister nou na 'n Shink lekker luister storie deur Martin Schwella. Dit was jou stert. Aha! Daar is iets wat so interessant lyk. Hier kom Floris, baie nuuskierig om daarna te kyk. Floris Dinosaurus wil tog net weet hoe alles werk. Dan hardloop hy gou om te kyk en agterna kom sy stert. Floris is 'n slim dinosaurus, 'n Tyrannosaurus. Ja man, 'n T-Rex. Jy weet mos wat dit is. Floris is nuuskierig en hy wou alles van alles weet. En as hy dit geleer het, het hy dit nie vergeet. Maar daar was een ding wat Floris Dinosaurus nie kon verstaan. Alles val om en breek oral waar hy gaan. Ai Floris, Floris Dinosaurus. Aha! Daar is iets op die grond wat baie interessant lyk. Hier kom Floris, hastig en nuuskierig. Hy moet net kom kyk. Floris Dinosaurus moet net weet hoe dit werk. Floris, kom gou! En agterna kom sy stert. Floris loop met sy vergrootglas en ondersoek iets op die grond. Dit is 'n ry muurtjies. Kyk net hoe loop hulle rond. Floris Dinosaurus kan dit nie glo. Die muurtjies loop in 'n ry, sommer net so. Katoef, klap, klingel. Ewe skielik is Floris met klein stukkies gebreekte glas omsingel. Dit was mamma se mooi blommevaas. Maar hoe het dit geval? Floris is verbaas. Dit kon Floris Dinosaurus nie verstaan. Alles val en breek oral waar hy gaan. Ai Floris, Floris Dinosaurus. Aha! Floris loop en lees 'n boek om sy kennis te verryk. Floris is baie nuuskierig, besig om na al die bladsye te kyk. Floris Dinosaurus moet net nog iets leer. Floris loop en lees en agterna kom sy stert ook weer. Floris lees oor die ruimte, die Melkweg, die sterre en planete. Floris wou nog kyk waar hy loop, maar toe is dit vergete. Katoef, kataf, kantel en kablom. Ag nee, daar val Floris se boekrak om. Elke keer as Floris iets nuut wil leer, dan is dit ook wanneer iets verskriklik gebeur. Floris Dinosaurus kon dit net nie verstaan. Alles val om en breek oral waar hy gaan. Ai Floris, Floris Dinosaurus. Toe gebeur die ding nog 'n hele paar keer. Elke keer as Floris iets nuut loop en leer, dan val goed om weer en weer. Elke keer. Floris Dinosaurus wonder wat gaan aan. Maar hy wou leer en hy wil probeer om hierdie ook te verstaan. Aha! Floris besluit hy gaan maak of hy iets nuuts wil leer. Hy het 'n blink idee. Floris loop vorentoe met sy lyf, maar hy draai sy kop sodat hy agter hom kan kyk. Floris maak speel of hy iets nuuts wil leer. En toe sien hy sommer dadelik wat gebeur. Net voordat iets wou val en breek, kon Floris 'n stokkie daarvoor steek. Uiteindelik kon Floris Dinosaurus dit verstaan. Hy weet nou hoekom alles val en breek oral waar hy gaan. Ai Floris, Floris Dinosaurus. Hy het iets geleer. En dit is vir hom baie werd. Floris Dinosaurus, dit was jou stert. Die einde. Stories. Vir goeie stories in Afrikaans met gesonde waardes en lesse, sluit aan by Shink Stories.